Goeiedag, lieve vrienden. Welkom bij Gredien Gemeente's aanlyn erediens. Ons gebed is dat jy vandag weer eens een ware ontmoeting met die Here Jesus sal hê. Goeiemôre, lieve vrienden. Welkom bij Gredien Gemeente's erediens. Op hierdie koue Sondag. Ons het maar erg koud gekry hierdie week. Gelukkig is het nou al 'n bietjie beter. Geliefdes, ek groet julle in die naam. Goeiemôre, liewe vriende. Baie welkom by Gredien se erediens op hierdie koue Sondag in juli. Ek is dominee Leon Voorsma, gemeentedominee van Gredien gemeente die afgelope 6 jaar. Mag julle deur vanoggend se erediens die Here se liefde, sy trou en sy genade op nuwe en vars maniere beleef. Laat die Gees ons lei en mag ons die bewegings van die Gees in ons en om ons volg vanoggend. Kom ons buig die hoofde in gebed en ons bid eers saam. Almagtige Heer en Hemelse Vader, aan U kom toe die lof en die eer en die heerlikheid. U, Heere Jesus, is die begin en die einde, die Alfa en die Omega, van ons levens, net om hier te begin, van die totale skepping en heelal, is U die begin en die einde. Heere, dit is nie 'n pandeem nie, wat die begin en die einde is, en dit is nie 'n siekte of die dood, wat die begin en einde is. As dit was, was ons sonder hoop. Maar nou is U daar die begin en daar die einde. U is ons hoop. U is ons toekoms. Daarom bid ons, Vader, dat U in liefde en genade in hierdie baie moeilike, traumatiese tyd by ons sal wees en ons deur die krisis van die dag en tyd sal lei en help. Help ons om nie moed te verloor nie, om handdoek in te gooi nie, maar om vas te hou aan U, ons rots, die fundament van ons lewe. Seën hierdie erediens, Here. Mag dit getuig van U grootheid en U liefde, mag daarin hoop opgesluit lê vir die wat moedeloos is. Mag dit nuwe energie bring vir hulle wat moeg is en kragteloos voel. Mag dit heelheid bring vir hulle wat stikkend en gebroken is. Seën ons saam wees, Here. Ons bid dit alles in U naam alleen. Amen. Geliefdes, ek groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Mag sy teenwoordigheid by ons wees en ons lei in alles wat ons doen. Amen. Ons skriflesing vir vanmôre, liewe vriende, is Matteus hoofstuk 5
en dan vooral vers 4. Matteus hoofdstuk 5. Die werkelijke gelukkiges is die opskrif daarvan. En ek gaan net die een vers lees, wat voor ons vanoggend van betekenis is. Geseën, of in hakies gelukkig, is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseën, gelukkig, is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Ek onthou baie jare terug was daar een bekende popliedjie wat deur die groep Aha gesing is. Een van die reels in die liriek van hierdie prachtige lied nogal geniet het, is daar hier die woorde. I do my crying in the rain. I do my crying in the rain. Ek het nogal gewonder, die woorde van hierdie lied help ons om een bietjie beter te verstaan, want die sien, hulle het gehuil, getreur, en hulle treur, hulle hartseer in die reen gedoen, terwyl hulle gehuil het. Want hulle was bang dalk, dat ander vir hulle jammer sou wees. En hulle wou dit nie. Ek dink daar is 'n ander groter rede, en dit is dat die persoon wat seer gekry het en sy crying in the rain gedoen het, nie wou hê dat die ander persoon hom moet sien huil of haar huil, dat hulle seer gekry het, dat die ander persoon hulle dalk seer gemaak het. In die moderne tyd waarin ons leef, word treur en huil en hartseer wees en dies meer gesien as swakheid. Dit tref vir my dat in die Bybelse tyd daar professionele mense was wat by begrafnisse gehuil het, getreur het. Die familie van die afgestorwene in 'n sekere sin begelei het om te treur, om afskeid te neem. Ons dag en tyd, moet jy sterk wees. Ek hoor het so dikwels by begrafnisse, dan sal hulle sê, maar die persoon wat sy geliefde aan die dood afgestaan het, ek moet nou sterk wees terwille van. Kinders, word al minder na begrafnisse geneem deesdae. Hoe moet een kind leer dat deel van die normale gang van die lewe daar ook so iets soos die dood is? Ons maak ook baie keer ons seuns veral groot met die idee, cowboys don't cry. En as jy begin huil, dan word daar gauw vir jou gesê, ach, hou nou op met hierdie gehuilerij. Dis nou genoeg. Ja, kinders huil vir verskillende redes en partykeer, is dit so dat hulle huil om ons as ouers te manipuleer, maar ou kan dit daarom baie gauw agterkom. Meerderheid van die tyd is het seker af van 'n kind huil oor dat hulle hartseer is, oor dat daar iets gebeur het wat vir hulle sleg en traumaties was. Dan mag hulle maar huil. Of dit nou een seun is, en of dit nou een dogter is. Ek sien dit ook baie keer, wanneer iemand by een roudiens of een begrafnis die bedankings doen,
of een hulde blyk bring, dan as hulle emotioneel begin raak, dan sal hulle sê, ach jammer, verskoon toch, ek wou nie huil nie. Ek wou nie nou hartseer word. Is dit rarig nodig, vriend? Duisende, miljoene mense dwars oor die wereld bottel hulle emoties op. Ons doen dit ook. En ons sit dan nog by dit een stevige, sterk prop bo. En al wat gebeur is, is dat al hier die rou emosie fermenteer in hierdie toehouer waarin ons dit opgebottel het. Ek hoef jy sê, my ervaring is dat dit destructief is. Dat dit lei tot woede baie keer. En een woede wat op tye uitkom wat onnodig is. Dit lei tot misbruike, mense wat op een of ander manier van hierdie seer, hierdie trauma in hulle lewe probeer ontsla raak, vergeet. Dwelms begin misbruik en drank misbruik. Tieners, wat hulle self sny om iets van die pijn wat hulle beleef weg te kry. Ontvlug in allerhande dinge in, wat nie heilsaam is. Iemand vra die vraag, en het laat my nogal baie dink, het my nogal aan die dink gesit. Hy het gesê, kan een mens werkelijk vreugde ervaar, sonder dat jy eers absolute diepte van hartseer in jou leven beleef. Kan jy werkelijk sê, jy weet wat vreugde is, sonder dat jy ooit in jou leven werkelijke hartseer beleef. Dit tref vir my, dat wanneer Jesus in Johannes 11 op pad is, na sy vriend se dood toe, Lazarus, dat as hy daar tussen die mense aankom, begin hy huil. En dan maak die mense daar om hom die opmerking, kyk hoe lief het hy vir Lazarus gehad. Hulle het gesien, hulle het Jesus wat huil daar die hartseer geïnterpreteer as deernis en liefde en nie as zwakheid. Nie as nie die verwachting gehad, hy moet sterk wees. Dink gou 'n bietjie. Wanneer ons werkelijk treur in ons levens, wen ons weer ons menswaardigheid terug. Het julle dit mooi gehoor? Ek wil jy ons moet mooi hieroor dink. Wanneer ons treur, wen ons weer ons menswaardigheid. As wat julle vir my vraag, waar het ons dan nou ons menswaardigheid verloor? Die Bybelse antwoord daarop was in die tuin van Eden, toe sonde deel van ons lewe geword het. Sonde het gekom en ons ontmenslik, het ons beroof van ons medemenslikheid, van ons mens waardigheid. Want jy sien, deel van ons menswaardigheid is dat ons beeld van God is.
maar met sonde het hierdie beeld verduister geraak deur die dade van sonde wat ons doen. Dink 'n bietjie daaroor. Is iemand werklik menswaardig as hy ander mense se lewens neem? Is iemand wat ander se eiendom nie respekteer nie, dit steel of dit beskadig, is daai persoon werklik nog menswaardig? Deel van wat Jesus kom doen het hier op aarde, glo ek, was om iets van ons menswaardigheid vir ons te kom teruggee. Hy doen dit deur 'n mens te word, 'n genuine, echte mens soos ek en jy, vlees en bloed te word. Hy leef vir 33 jaar ongeveer hier op hierdie planeet op 'n sekere manier. Hy leef met deernis teenoor hulle wat die uitgeworpenes van die samelewing. Hy tree met liefde en respek op teenoor mense wat eintlik die uitvaagsels van Jesus se tyd was. Hy wys vir ons dat wanneer 'n mens so optree, jy menswaardig optree, wanneer jy ander se menswaardigheid ag, wanneer jy ander mense se menswaardigheid ken, kry jy ook iets van jou menswaardigheid terug. Wanneer jy tree, dan wys jy, jy het medelee, jy het empatie, jy is lief vir jou naaste. Wanneer jy treur, dan treur jy oor die sonde wat deel geword het van ons bestaan, wat hierdie pragtige wêreld en heelal wat God geskep het, wat deur hierdie sonde so geskend en gebreek word. Dis waaroor jy treur. Jy treur oor die onreg wat in hierdie wêreld aan die gang is, oor die onreg wat mense aangedoen word. Matteus sê in hoofstuk 6, soek allereerst die koninkryk van God en die geregtigheid, dan sal jy al die ander dinge bykry. Binne God se koninkryk is geregtigheid kardinaal van belang. Ons treur ook oor ons aandeel, ons skuld in hierdie onreg wat in die wêreld gebeur. Want jy sien, niemand is ooit werklik onskuldig nie. 'N Mens sou aan een persoon dalk 'n bietjie meer skuld kon toedig as aan 'n ander. Maar aan die wêreldse onreg is ons almal aandadig. Al is dit net omdat jy stil bly. Wanneer 'n huwelik uit mekaar uitval omdat een van die partye ontrou was, dan is dit nie net die een wat ontrou was wat skuld het aan die verbrokkeling van daardie verhouding en huwelik. Jy kan maar gaan delf, jy gaan ook in die een wat nie ontrou was nie, sy lewe, sy optrede, agterkom, dat hy of sy ook skuld. Ons treur oor die siekte, die virus wat in hierdie wêreld homself kom tuis maak het, ons treur oor die dood, die fisiese, maar ook die
geestelijke dood van mens. Treur is ook, lieve vrienden, en dit is een belangrike een, om met jou verlede te breek. Jy treur oor jou verlede. Jy treur oor die onreg en die verkeerde dinge en die liefdeloosheid en die empathieloosheid van jou verlede. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê Paulus hierdie insiggewende woorde: iemand wat aan Christus behoort is een nieuwe mens. En dan die oude is voorbij, die nieuwe het gekom. Daar het een breuk gekom tussen jou verlede, wie jij vroeger was, voor Christus, in jou leven was, teenoor wat jij nou is met Christus in jou leven. En treur help vir ons om met dit te breek, met die oude leven te breek, en die nieuwe leven van vreugde en blijdschap en vertroosting te kan omarm. Wanneer ons treur, kom daar een openheid in ons na vore, om ander moontlikhede ten opzichte van die verlede en ons aandeel in daar die verlede en die seer en die onreg en die pijn raak te kan sien. Treur bring een stuk eerlijkheid, authentiekheid na ons. Treur is om verantwoordelijkheid te neem vir jou lewe, vir die onreg in jou lewe, waaraan jij aandadig is, voor die schuld en die zonde van jouw verleden, maar ook nou. Die fouten wat je gemaakt, wetend of niet wetend, treur is om die deksel van die stoompot af te halen. Dat is niet makkelijk. Het is moeilijk en zelfs baie traumatisch om dit te doen, lieve vrienden. Ons is so goed daarmee om ons aandeel te ontken in die seer, in die pijn, in die onreg in hierdie wereld. Ons is so goed daarmee om dit te veralgemeen en te sê, ja, maar ek was eintlik al gedwing om so op te tree. Of om het net eenvoudig te ontken, of die blaam op iemand anders te gaan zetten. Op die 6 januari het daar een vreselijke ding in Amerika gebeur, toe een klomp mense die gebouw waar die parlement bij elkaar kom bestorm het. Nou word daar vertel, ach, dit was een liefdevolle skare, en ontken dat het eindelijk gebeur het, en het ander mense was, en terwijl allemaal op TV wereldwijd gezien het, wat rare gebeur. Het is om nie verantwoordelijkheid te vat vir jou aandeel in dit. Nodig om met ons verlede te deel, ter wille van ons geestesgezondheid. Ons moet ophou om het altijd te proberen regverdig, hoekom ons op een sekere manier opgetree. Vrienden, as ek dit vir jou kan sê vandag, en jy dit saam met jou neem, die oomblik wat ons nie treur nie, wat ons nie treur oor ons verlede nie, nie treur oor die onreg in die wêreld nie, verwoes dit gemeenskap,
verwoest dit verhoudings. Leid het tot allerhande vreemde theorieën oor waarom dinge gebeur het en waarom dit so uitgewerk het. Want jy sien, daar moet iewers 'n vyand wees, daar moet iemand wees wat die skuld kan kry vir dit alles. Want as dit nie ek is nie, dan moet dit iemand anders wees. Om met die verlede te deel is deurslaggewend vir ons toekoms. Ek lees nou die dag die story raak van een man wat in die Tweede Wereldoorlog, welgestelde man, oorlog toe is, traumatische breinbesering opgedoen het en sy hele verlede vergeet het, selfs wat sy naam was. Iemand het toe gesê, maar kom ons probeer uitvind waar sy familie is, en hulle het 'n advertensie geplaas en 'n klomp mense het na vore gekom en gesê, ons, dis ons seun daai. En hulle het toe hier die man dan geneem na gesin, van gesin na gesin na gesin. Elke keer as hy by die huis inkom en die mense na hom gekyk en gesê, nee, dis nie ons seun hierdie nie. Dan sy na die volgende huis toe, so na die volgende huis toe. Uiteindelik kom hy in 'n groot herehuis. En daar is 'n klomp mense wat onmiddellik sê, maar jy is ons kind, welkom terug, waar was jy, wat het met jou gebeur? Maar hy kon nog steeds nie onthou wie hulle is, en of hulle sy familie is. Maar die mense in die huis het hom onthou. En van die diensmeisies het toe vir hom gesê, onthou jy nie die keer toe jy my van die trappe afgestoot het nie? Toe jy my verniel het en verneder het nie? Onthou jy dit dan nie eers? Hulle het vir hom gesê, daar is iets wat ons weet, wat net ons weet. Jy het 'n geboortevlek op jou maag. Dit sal bewys dat jy ons kind is. So gaan staan hy voor die spieël. Toe hy die geboortevlek sien, het sy verlede teruggestroom in 'n golf na sy lewe. Het hy met eens onthou wie hy was. En soos 'n ou film het sy hele verlede voor hom afgespeel en het hy gesien wat 'n vreeslike mens hy was. En hy het besluit, hy kan nie met dit deel. Hy het 'n besluit geneem om te sê, ek is nog daardie man wat nie geheer het, wat vergeet. Hy het vir die familie waar hy was gesê, tot ziens. Ek dink julle dit verkeerd, ek is nie julle seun. Hy het uiteindelik by nog 'n huis uitgekom, 'n familie wie se seun verdwyn het, en toe hierdie man daar inkom, was hulle net te dankbaar. Hulle het onmiddellik geweet, dis nie hulle kind nie. Maar hulle het met mekaar toe 'n ooreenkoms gemaak. Hulle sal hom as hulle kind aanneem. As hy uiteindelik net die erfgenaam van hierdie wonderlike, wonderlike erfdeel sal wees. Iemand sal wees wat die naam van die familie vorentoe. Dis nie 'n manier om te deel met die trauma in jou lewe. Dit het nie vir hom 'n oplossing gebring. Dit het nie die trauma minder gemaak nie. Die feit dat hy dit nie in die oë gekyk het nie, nie daaroor getreur het nie, nie oor sy verlede
getreur en gerou het en afscheid geneem het daarvan, waarschijnlijk dwars deur sy lewe invloed op hom gehad. Negatief. Vrienden, treur bring ook hoop. En ons hoop is op Christus wat reeds ons verlede op hom geneem het en reeds daarmee gedeel het. En al wat ek en jy hoef te doen is om dit wat Christus vir my en jou gedoen het, ons in te maak. En saam met Christus ons verlede in die oë te kyk, daarmee af te handel en dit uit te sorteer. Treurendes, het die hoop dat hulle in Christus getroos sal. Wanneer ons treur, kan julle nou verstaan, word ons meer mens. Weer help vir ons om ons menswaardigheid terug te kry. Meer nog, om die menswaardigheid van ons naaste raak te sien. Amen. Here Jesus, dis moeilik om in die spieël aan jouself te kyk. En soos 'n ou film jou verlede te sien verby speel. Asof jy nie daarvan deel is nie. Dis moeilik om te erken dat die persoon in daardie film jy en dat die goed wat gebeur en die goed wat gedoen is, jy is wat het gedoen het. Om skuld te neem, om te treur, oor wie ek is en wie ek was voor u deel van my lewe geword het. Here, mag ons waarlik treur, treur oor die goed wat ons gedoen het, die skuld wat ons het aan die dinge wat in ons lewe verkeerd geloop het, sodat ons ook die hoop wat u gebring het, van ewige troos kan beleef. Ek bid Here vir Lorraine en haar man wat baie ernstig siek is, COVID, ek bid vir Piet van Heerde, ek vra Here dat u hierdie drie mense sal omvou met u liefde en hulle sal genees in u naam. Met vermagte dan nie Susan, dan nie Marie. Vra Here dat u in liefde en genade ook hulle sal toevou in u liefde. Here, dat u een einde sal bring in die wees. En aan die impak wat het het op mense en organisaties bestaan in lewens. Asseblief, Here. Ek bid het in Jesus naam. Amen. Geliefdes, ek groet julle in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees, gaan in vrede. Amen. Mag die Here by julle wees in sy goedheid en liefde. 'N Mooi week word julle toegebid. Tot volgende week. Totsiens.